Julle sal sien, daar's twee programme opgedruk. Maak seker julle speel die regte program vir vanaand, die derde maat, en is program 8, ons semifinaal, en julle kan sien die spanning is baie hoog hier in die ateljee vanaand. Op julle skerm sal julle sien daar's 'n groot rooi nommer, hou hom baie mooi dop. As hy ooreenstem met die nommer op jou kaart, merk hom af. Lekker speel. Moet asseblief nie julle kaarte weggooi nie, al is dit nie vol nie. Ons begin nou dadelik met ronde nommer 1. As julle teen hierdie tyd nog vra het, gaan ek julle nie eers vra nie. Ons begin dadelik. Wie was die leier van die Bolsjewiste wat in Oktober 1970 Moskou oorgeneem het? Anton. Lenin. Jy's reg. Is dit net 'n goeie gehoor, is dit jou familie daai? Watter eksotiese Indonesiese danser was 'n spioen vir die Duitsers in die Eerste Wêreld? Mata Hari. Jy's reg. En hulle het haar. Sy was 'n spioen vir die Duitsers en die Franse het haar in 1917 tereggestel. Wat het die Ndebele hulle nuwe hoofstad genoem nadat hulle deur die voortrekkers oor die Limpopo gedryf is? Anton. Bulawayo. Bulawayo. Is aluminium 'n chemiese element? Warren? Ja. Dis reg. AL. Wat is die chemiese NH3 verbinding wat met die Haber-Bosch proses kommersieel gemaak word? Anton? Ek gaan nou raai. Dis om salpeter te vervaardig, dis NaNO3. Ammoniak. Reg of verkeerd? Die Kaapse leeu is 'n uitgestorwe spesies. Warren? Reg. Jy is doodreg.